Hebreërs 12, vers 1 tot en met 3 gaan ek aan u voor. My tema vanoggend aan u dierbares is die wedloop van die lewe. Nou jy maar verskoon, ek is nie vasgenaal of vasgemaak met 'n tou of ketting in die preekstoel nie. Ek hou nie daarvan om net daar te staan en te bedien nie. Maar ek wil hê u moet vanoggend saam met my die woord lees. Die lewe is 'n wedloop. En hierdie wedloop eindig vir party baie rampspoedig en ander se wedloop op 'n baie hoë punt. Maar kom ons hoor, wat sê broer Paulus vir ons? Hy sê, vers 1, daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuienis rond ons hom het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring. En met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. En sê vers 3, want julle moet ag gee op hom wat so 'n teespraak van die sondaars teen hom verdra het, sodat julle en julle siele nie vermoeid word en verslap nie. My kernteks vanoggend aan u dierbares is vers 1. Hy sê daarom, terwyl ons so 'n groot wolk van getuienis rondom ons het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê, nie agter nie, voor ons lê. Nou, die wedloop is 'n groot saak in die atleet se lewe wanneer hulle 'n 100 meter, 'n 200 meter of dalk 'n 1500 meter hardloop. Maar ek wil hê u moet verstaan. Hy sê uit die onfeilbare woord van die Here, 'n wedloop is nie 100 meter dash nie. 'n wedloop wat ons hiervan praat is 'n lang, eentonige, langdurige, aanhoudende proses om by die wenpaal uit te kom. Die lewe leer ons selfs van hierdie wedloop wat in jou eie lewe is. As 'n jong man sit jy daar by die huis, jy begeer om 'n vroutjie te hê en einde van die dag het jy vrou en jy begin met die wedloop van jou lewe. Môre ontaard jy die wedloop en daar's kinders, jy die wedloop ontaard en die kinders gaan universiteit toe en die wedloop ontaard tot so 'n punt, ergens kom ons by die aftrede, soos waar ek vanoggend by staan. 'n naloop is nie 'n 100 meter sprint nie. 100 meter sprint is, en jy's daar en slaan verby. Maar wedloop is iets wat jy begin en jy werk stelselmatig daaraan om by die einddoel van hierdie wedloop uit te kom. En wat is die einddoel van hierdie wedloop? Om die ewige lewe eendag te kan beerwe. Geen ander rede hoekom ons vanoggend in die kerk sit nie. Ons sit nie vanoggend in die kerk as ons uitgaan, gee ek vir jou kaartjie, as daar weer Afrikaans groot is, dat jy hom kan gaan ingee en Afrikaans groot kan gaan kyk, of wat ook al nie. Hierdie wedloop is, wanneer ek eendag hier uit woon ek eendag in, daar by die Vader. Hierdie naloop of wedloop is 'n marathon van geloof. Is werklik 'n marathon van geloof. As ek kyk gister, eintlik Vrydag, terwyl ons as 'n spannetjie saam is en ons maak lekker potjie en in 'n oomblik is daar 'n ongeluk, maar die Here is so goed vir ons dat hy ons net die skade weer daarvan sien. Terwyl ons vanoggend weer oor praat, sê ons, dit kon soveel erger gewees het. Maar ons moet besef, hierdie wedloop is 'n marathon van geloof. Wat 'n marathon? Hy begin vinnig en hoe verder jy gaan, hoe moer word jy. Is nie so nie. Jy word moer.
En jy moet aanhou om by die eindlyn uit te kom. Nou, ek het nog nie die Comrades gehardloop nie, dankie Here, ek glo ek sal dit nooit ook kan doen nie, ek glo ek sal dit maak nie. Ek sal dit nie eens met 'n fiets kan ry nie, dalk met 'n motorfiets. Maar vir jy sê, die wat hierdie marathon hardloop, vir die Comrades, vir al die oprit, die op-een, sê hulle is uit Mergelend. En as jy nie die een voet vir die ander voet in die geloof gaan sit nie, gaan jy nie die eindpaal haal nie. Hier is ook 'n marathon van geloof, gehoorsaamheid en volharding. As jy nie volhard met iets wat jy begin nie, gaan jy nie daarvan 'n sukses maak nie. Prediker 9:11 herinner ons dat die wedloop nie altyd 'n wen-wen is nie. Nie altyd 'n wen is vir die wat vinnig is nie. Maar die marathon lewer sy eie ongevalle op. Paulus sê in 2 Timoteus 4:7, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Hy het hierdie wedloop begin. Hy het die geloof behou. Waar het broer Paulus aan die krag gekom om hierdie wedloop uit te sien? Hoe het jy tot bekering gekom? Paulus se bekering, hierdie waaragtige bekering op die pad van Damaskus, het sy hele lewe omdop en omskep, en dit het 'n verandering by hom gebring, dat hy 'n doel gehad het, wat hy nagejaag het, en geweet, eendag sal ek moet sterf, vir dit wat ek aanglo. Hebreërs 12 roep elke gelowige, hardloop met volharding, die wedloop wat voor ons lê. Hierdie 3 skrifgedeeltes vorm die boodskap van 'n wedloop. Jy moet hardloop, lê af, hardloop, maar in die grootste deel van jou lewe en wat die belangrikste deel is, hou jou oog op Jesus Christus. Kom baie keer in 'n situasie en dan sidetrack die vyand ons. Dan sien ek hierdie krisis, sal die derde papie wil ek kry. Dis hoeveel keer die kar se engine wat blaas, en as die finansies om reg te maak nie. En elke keer as ek iets doen, dan skuif die vyand, soos ons het sê, die goalpost, en ek kom nie by die wenpaal uit nie. Maar wanneer ek my oog op Jesus hou, kom hy en hy skuif hom terug. En hy gee my seën daarop. Nou ek wil hê, jy moet hierdie tema onthou. As ek nou vir Gerard en rondvra, wat was die preek se tema die dag toe hulle getrou het? Trou is nie perde koop nie. Ek wil hê, jy moet hierdie boodskap onthou vir die res van jou lewe. Ek sal hom onthou, want dit is my uittreepreek. Dit is my aftreepreek, nie, mooi luister. Dit is my uittreepreek. Die volgende preek sal ek gee, daar in Rusland op daai plein, wat noem hulle daai plein daar, John? Jy's nou mos die wêreld sendeling evangelis, jy moet nou my help. Daar gaan ek my preek gee. En ek gaan hom in Afrikaans preek, maar hulle sal hom in hulle taal hoor. Dis my begeerte. Dis waantoe my wedloop is. Hebreërs begin by die bevel, hy sê, lê elke las en sonde wat ons so maklik omring af. Ek kry myself so, dan baie keer doen ek iets verkeerd, ek klaar gedoen en besef ek, nou het ek droog gemaak. As jy nou vir Stefan vra nou in die week, terwyl ons daar werk, en die grinders die wielietjie breek, en ek probeer die wielietjie en die grinder stukkend slaan, toe klaar besef ek kon ons beide seer gemaak het, en na die tyd moet ek terug gaan en sê, seën na pa, vra hom verskoning. Ek was op daardie oomblik, het die vyand die goalpost geskuif, en ek het probeer om by die goalpost uit te kom. Dit is werklik so. Hoeveel keer gebeur dit in jou en my lewe nie? Elke atleet moet voorberei vir die wedloop waarin hy gaan deelneem. Jy kan nie, as jy 'n 100 meter atleet is, saam met langafstand atlete gaan oefen nie. As jy 'n langafstand atleet is, kan jy nie saam die ouens wat hekkies en 100 meter oefen, gaan oefen nie, want jy gaan dit nie maak nie. So jy as 'n kind van die Here moet jou beoefen in dit wat tot jou godsaligheid
noodsaaklik is om op die pad te kan bly. Nou, ek is 'n oud soldaat en elke keer as ek iets doen, dan gaan ek terug na dit wat ons was. Ek weet Jan het altyd gesê, my pa is 'n army ou, ek is nie 'n army ou nie. En hy het nie in die army geëindig nie, hy het besluit, hy word toe maar 'n dominee of 'n pastoor. Dis beter as om in die army, maar nou is hy in 'n baie groter weermag as wat hy sou gewees het. Amen. Elke soldaat weet dat hy moet homself voorberei vir 'n 21 km uit 'n vermoë wedloop. En ek wil vir julle sê, keer op keer wanneer ek aan so iets deelgeneem het, is daar vele wat dit nie maak nie. Daar selfs van hulle wat sterf langs die pad, en hulle kom, hulle tel hulle op, en 'n week later het ons 'n begrafnis, want hy was nie voorberei vir hierdie wedloop nie. Maar hierdie soldaat oefen deur klip in sy rugsak te sit, en week na week te oefen, tot op 'n bepaalde tyd dat hy gereed is, en sy liggaam gewoond is aan hierdie swaar trek en hierdie sukkel. En as hy gereed is, en die dag kom, dan pak hy sy rugsak, met so ongeveer tussen 35 en 55 kilogram gewig, sy wapens, sy ammunisie, sy water, sy kos, sy klere. Dan pak hy hierdie 21 kilometer aan. En as hy aan die ander kant kom en hy dit gemaak, weet hy, dit wat hy gedoen het, was reg en suksesvol. En as hy dit weer sou doen, weet hy wat om te oefen en hoe om te oefen, om sukses te behaal. Is so. Amen. Om te oefen beteken, ek moet myself op 'n posisie plaas, wat ek nie gewoond is om te doen nie. Om te oefen beteken, ek moet iets doen, en myself verryk, en om verder en beter te kan gaan, en ek moet my liggaam toets om te sien, kan my liggaam dit doen? So is dit in die geestelike riem ook. Ons sit baie in die banke, en die koortjies gaan deur, ons sing lekker, en ons spring rond, maar almal begeer om te koordans, maar niemand het oorgegee om vanoggend te koordans in die naam van die Here groot te maak nie. Niemand het uiting gegee nie, op die mat gehardloop en gespring, en was opgewonde nie. Want dis die deel van jou oefening. Dis die klein, beskeie deel van jou oefening. Eintlik, moet die pastoor nou vir jou sê, ag Janas, wil jy nou hier voor op die mat kom staan, en ag asseblief Janas. Maar hierdie beweging moet uit jou eie vermoë kom. Lê elke las af. Die Bybel praat van sondes en geestelike vermoëns wat my soms belemmer om die Here opreg te kan dien en voluit te kan dien. Ons is so baie keer hierdie bekommernis in my lewe. Ag, die arme kinders, ek gaan hulle skool maak, gaan hulle matriek maak, die arme kinders, ons is bekommerd oor al hierdie goed. En dan praat ons nie van die spanning by die werk, en hier vreeslike baas wat ek voor werk, en hy ken nie sy tye nie, as ek lunch het, dan wil hy hê ek moet werk. Maar ons verstaan nie die krag van God nie. Dat ons 'n liefde vir die wêreld ontwikkel. Op 'n Sondagoggend wanneer daar diens is en daar's 'n wêreldaktiwiteit aan, dan sal ons eerder gaan bywoon, al kos 'n kaartjie nou 1000 of 2000 rand. Maar ek sal dit gaan bywoon, dat ons sal besef, die vyand is besig om my en jou van groot seëninge te beroof. Onrustigheid en vrees. Hoeveel mense loop jy met vrees in hulle lewens om? Vrees weer, ek wil nie in die dorp ry nie. Ek wil nie in die donker ry nie. Hierdie nuwe gevaar op ons landspaaie is nie die ouens wat jou hijack nie, is die potholes. Amen. En dan ons grootste gevaar is ongeloof en ongebondenheid. Ek en u moet onsself kan vasmaak aan Jesus Christus wat ons volëinder is. Ek en u moet ons oog op hom hou, want deur hom en tot hom is ons in alle staat. Amen.
Ekskuus tog. Wanneer ek en u die laste neerlê en begin agslaan daarop, word al my energie en aksie gefokus op dit wat geestelik is. Die vyand kom en hy steel so maklik tyd by jou en tyd by my. Baie maklik. Die kinders het Saterdag nalope en is hier cricket en is hierdie, en as die aand by die huis kom, is ek tog so moeg, ek kan nie die bid hier bywoon nie, dan blyk nou maar by die huis, want ek moet ook 'n bietjie rus. Nog beter, die baas gee jou verhoging, jy koop vir jou caravan en 'n nuwe kar, en nou Sondag gaan jy viswaters toe, want jy moet ook 'n bietjie rus, jy het hard gewerk. Maar eintlik vergeet ons, wie is hy wat my en jou geseën het, en dis God die Vader, want ek het gevra, Here, ek soek meer salaris. Ek trek swaar en toe jy meer geld kry. Toe draai jy oog weg van Christus, jy draai jy oog na die wêreld. Stelselmatig drein die vyand jou vreugde en jou blydskap van jou. En voor jy weet, halfpad is jy moeg, aangedaan, en jy voel dis nie moeite werd om die Here te dien. Amen. Die vraag aan jou vanoggend is, wat is die las in jou lewe wat jou vertraag? Wat is die las in jou lewe wat jou vanoggend terughou om die Here voluit te dien? Wat steel jou tyd? Wat steel jou vrede en jou vreugde? God sê vanoggend, lê hierdie las af. Nie môre nie, nie gister of oormôre nie, nou. As die Here nou met jou in hierdie diens praat en ergens voel jy dis tyd, staan op en kom voor op die mat. En sê, Here, ek het U nodig. Ek beveg hierdie vyand. Dit kan net met jou beter gaan en met my beter gaan wanneer ek erken, ek is afhanklik van Jesus Christus, my Heer en my Meester. Die woord sê, en telke male, terwyl Christus op die aarde gewandel het, sê die woorde, ek en u moet die sonde aflê. Hy sê, bekeer jou en laat jou doop. Bekering beteken ek moet die sonde aflê. Ek moet dit ontslaa raak daarvan, ek moet 180 grade wegdraai daarvan. Ekskuus tog. Sonde maak dat daar 'n skansmuur tussen jou en God die Vader kom. Hy maak dat jou voete in boeie is. Hy maak dat jou arms slap hang langs jou lyf en jy voel, ek kan nie meer nie. Die sonneskool sing hierdie ou koortjie, hy sê, dis die klein vossies wat die koringland verniel. Nie hierdie groot nie. Wat is hierdie vossies? Afguns, jaloesie, twis en haat. Is dit nie so iets nie? Iets in daai lyn. Ek wil vir julle sê, is die klein vossies wat jou en my skare beroof. Onvergewensgesindheid wat jy vertroetel. Dalk 'n leentjie of 2. Of dalk 'n geheime sonde wat jy dink niemand sien nie, maar ek wil vanoggend vir julle sê, God is alomteenwoordig. Elke male wanneer ons iets sou doen, en ek in myself al bevind, ek kom op 'n plek en dan doen ek 'n ding en dink ek, ag ja, is 'n foutjie. Hoe sê ons die spreekwoord, elke ouetjie het sy foutjie, né? En as jy ouetjie die foutjie gemaak het en môre, dan weet ander ouens ook, wat sê, maar hulle was nie daar nie. Maar by die Here, hy slaap nie, hy is altyd alomteenwoordig. Paulus waarsku spesifiek oor die ongeloof wat in die wêreld daardie tyd aan die gang was. En ek wil vir julle sê, vandag is dit nog steeds nie anders nie. Is die ongeloof. Want jy sien, Christus vra hierdie groot en belangrike vraag, en hy antwoord ons in Lukas 18:8, waar hy sê, ek sê vir julle dat hy gou aan hulle reg sal doen. Maar as die Seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind.
Die Here gaan nie by jou kom en vra, het jy goed gedoen en baie lekker gewerk en baie geld gemaak. O, jy het van 'n gewone huisie na 'n dubbel verdieping gegaan. O nee, jy het van 'n gewone ou karretjie na 'n Grand Lexus gegaan of wat 'n kar ook al nie. Die Here gaan vir jou vra, waar is jou geloof? Ons sing so graag hierdie koortjie. Geloof wankel nie, vertrou die Here. Geloof wankel nie, en as die moeilikheid kom, dan vergeet ons, dan wankel alles. En dan sê ons, alles loop verkeerd. Paulus sê dit duidelik vir my en u, kom ons lê die sonde af. Moenie verskonings maak, ag, dis soos ek maar is. Jy weet, ek is my pa of my ma se seun, en dis soos ek is. Jy moet my so aanvaar nie, nee. Wanneer die gesindheid van Christus in jou en my is, moet ons die gesindheid van Christus uitstraal, en wees soos Jesus. Amen. Die tweede deel van hierdie boodskap is dat ek en u hardloop op 'n baan. Ons hardloop 'n wedloop om klaar te maak in volharding. Paul sê in Hebreërs, hardloop met volharding die wedloop wat voor lê. Nou wil ek vir u sê, as jy wedloop hardloop jy nie in trierad nie, jy hardloop vorentoe om by die wenpaal te kom. As jy in trierad is, gaan jy ook by die wenpaal kom, maar jy gaan nie 'n prys gaan kry. Jy gaan agterkom, jy het verloor. Elke besluit wat ek en u neem, elke doelwit wat ons vir ons stel, moet ons besef, Jesus Christus moet daarin wees. Wat is die wil van die Vader in jou en my lewe? Die Here wil my en jou seën, selfs in jou beproewing. Toe die 12 daar op die skei en op die see was, en die see is rof, en hulle besef, hulle gaan doodgaan, hulle gaan sterf, want hierdie skytjie gaan vol water kom, en hulle maak Jesus wakker en sê, as jy nie bekommerd, ons gaan vergaan nie. En wat maak Jesus? Hy staan op en hy bestraf die storm, en die storm raak rustig. Wanneer jy in die storm is in jou lewe, is Jesus ook daar in jou storm. Jy moet hom net raak sien, en jy moet van vra, Here, ek is in hierdie storm. Nie vra, Here, sien nie, ek wil doodgaan, kan u nie iets doen nie, sê, Here, dankie, ek weet u is hier, en u gaan my deurdra, en u gaan my versterk. Elke gelowige hardloop 'n spesifieke wedloop. Nie een van ons wat hier sit, se wedloop is dieselfde nie. Elkeen het sy eie beroep, elkeen het sy eie lewe, en volgens dit hardloop jy jou wedloop. En volgens dit beplan jy wat jy wil doen. Maar in jou beplanning moet jy God erken en vir hom vra, Here, ek wil dit doen, mag ek dit doen? Ons uiter mos baie hierdie woorde, as die Here wil. Doen ons dit nog? As die Here wil, sal ons die 22ste November ons goedjies pak en terugtrek Pretoria toe. Prys die Here. Tensy daar 'n groot storm kom, en tensy die wegraping daar is, prys die Here, en dan gaan hulle wat agterbly te doen het met al die goed wat in my garage is. Prys die Here. O, klink dit nie wonderlik nie. Klink dit nie wonderlik nie. Daar's 'n roeping op elkeen wat hier sit vir oggend se lewe. Moenie vir jouself sê, daar's nie 'n roeping nie. Ek sê vir jou, jy het 'n roeping. Wanneer jy daar by die Griek instap, jy gaan koop 'n brood, is jou roeping om met hom te praat, en om met hom te deel. Do you know Jesus Christ? As jy nie kan Engels praat, dan begin tee drink. Want jy gaan dit nodig hê. Maar ek wil hê, jy moet verstaan, daar's 'n roeping op jou lewe. En die roeping is, jy moet dit deel met die wêreld daar buite. Ons is nie net Christene hier, en kinders van die Here, en is net ek en my Grand Prix evangelie nie.
Die Here het jou siel gered sodat jy die evangelie aan ander moet gaan verkondig. Amen. Die Here het vir jou roete uitgewerk. Dis die roete wat jy gaan hardloop. Hy het vir jou die baan uitgewerk. Hy sê dis die weg, wandel daarop. En hy het die pad vir jou oopgemaak. En as jy gehoorsaam is na die stem van die Here, gaan jy op hierdie pad wandel. En broers en susters, dit gaan nie maanskyn en rosie wees, ek beloof jou. Maar een ding verseker ek jou, die Here sal verseker weet, jou brood en water sal gewis wees. Ek en u moet besef, dis die pad wat ek en u stap, om die Here te dien in gees en waarheid. Wat beteken die woordjie gees en waarheid? Beteken, ons lees die woord wat die waarheid is. En ons maak staat op die gees van die Heilige Gees om ons te lei. Amen. Almal wandel op hierdie pad. En almal ergens op die pad kom lyding teen. Ek wil vir julle sê, selfs die ryk, skatryk mense ergens langs die pad, kan jy maar 'n broodjie en 'n melkie koop en daar gaan aanklop. En as jy deur opmaak en jy gee vir hom die brood en die melk, as jy agterkom, is 'n teruggevalle kind van die Here en sê baie dankie. Al staan daar 'n Porsche in die driveway, al staan daar 'n Mercedes in die driveway, wees gehoorsaam aan die stem van die Here. Vat die broodjie, vat die melk, gaan klop en gee hom af. My en jou toekoms is in die hand van die Here. Ek wil hê jy moet mooi luister. Ek wil hierdie skrifgie lees, maar ek wil hê jy moet mooi luister. Ek gaan hom so 2-3 keer lees. Hy sê Jeremia 29:11. Want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede, nie van onheil, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Wow. Ek wil hom gou weer lees. Luister mooi. Want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Hoor mooi, 'n hoopvolle toekoms. Ek gaan hom nog een keer vir u lees. Ek wil hê u moet mooi hoor. Ons kyk so na die wêreld. En arme meneer Cyril Ramaphosa, en ons kan al hierdie manne se name noem, en ons beskuldig almal van baie goed, maar ek wil sê, wanneer ek en u die Here dien, en ons bid vir die regering van die dag, gaan jy vrede in jou hart hê. En ergens gaan die vrede van die Here by jou verbykom. Hy sal pa staan vir sy probleem. Maar seën jy hom. Want as jy seën en jy sit hierdie brood op die water, sê die woord gaan dit na vele dae na jou terugkom en jy gaan seën daarop ontvang. Amen. Jeremia 29:11. Want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here. Gedagtes van vrede en nie onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Daar's 'n toekoms in die Here. Daar's 'n toekoms in ons land Suid-Afrika. Daar's 'n toekoms in Sasolburg. Maar hou jou oog op Jesus en nie op die wêreld en dit wat gebeur en wat op die lamppale staan nie. Want hulle verkoop leuns. Daar is 'n hoopvolle toekoms. Want die toekoms is in die hand van die Here. Hy hou die hele wêreld in stand tot vandag toe. Het u dalk gewonder, het die son opgekom vanoggend? Nee, u hoef nie te wonder nie. Toe u wakker toe kom die sonnetjie op. En die manne wat sonpanele het gou agtergekom. Die son het opgekom, want die ligte brand nog. Dis tyd dat ek en u vra vanoggend, soos Paulus daar op die pad van Damaskus, Here, wat wil u hê moet ek doen? En ek kry die opdrag, gaan na Reguitstraat, en dit sal jou gesê word.
Ek en u moet terugkeer na die tyd toe ons tot bekering gekom het, toe ons nog vuur warm was om vir die Here iets te doen. Amen. Here, wat wil u hê moet ek vir u doen? Die Here kom by die blinde man, vra vir hom, wat kan ek vir u doen, Here, dat ek kan sien? En die Here sê vir hom, sien. Maar vanoggend moet ek en u besef, daar's werk wat ek en u moet doen, want die oes is ryp, die arbeiders is min. Breek ek reg vanoggend? Ja? Die oes is ryp. Dis ek en u wat vanoggend in die banke sit, wat in hierdie wedloop van die lewe moet hardloop, om ander te gaan vertel, Jesus red nog, en hy doop nog met sy Heilige Gees, amen. Hierdie wedloop van 'n hoopvolle toekoms in Jesus Christus. Party hardloop in die wedloop en dit gaan goed. Ander hardloop in die wedloop en is in een beproewing na die volgende beproewing. Maar jy sien, daar's sekere terme en norm binne in die evangelie wat ek en u moet verstaan. Wanneer ek by hierdie karretjie staan in die tweede pafwiel, dan klim ek uit en ek stap om in die kar en ek sê, vyand, ek bestraf jou werke, jy sal my nie weer 'n pafwiel gee nie. Gaan soek 'n ander ou, maar nie weer hierdie karretjie nie, gaan weg. Here, baie dankie vir u beskermende hand. Glo u dit is waar? Ek wil vir u sê, daar's menigte getuienis gebore uit 'n manifestasie. Soms kom ons in hierdie beproewing, dan voel ons, Here, ek kan nie meer nie. Here, wanneer gaan dit ophou? Broer Paulus op 'n punt kom, hy sê, Here, maar, die Here sê vir hom, maar broer Paulus, my genade is vir jou genoeg. Ons leef in 'n genade dispensasie en ons moet besef, God se genade is vir my en jou genoeg. Wanneer daar 'n krisis is, sak ek op my knieë en ek dank hom vir dit wat hy my gaan doen. Die wedloop is voor my en jou. Wanneer ons daar by die wegstrekstreep staan en die skoot klap, hardloop ek vorentoe. Ek draai nie om en ek klim in my karretjie en ek gaan huis toe nie. Ek onthou toe ons appies was, as die skoot klap, dan hardloop jy tot jy by die eerste boom, dan sneek jy om die hoek, dan spring jy jou karre, jaag jy hierdie 3, 4, 5 kilos, dan paak jy hom daar in die hoek, en dan kom jy ouens aan. Dan het jy nie eers 10 tree gehardloop nie. Maar ergens word jy uitgevang. Ergens kom die leuen na vore. Maar hulle wat hardloop na vore om die wenstreep te kry. Ek wil vanoggend vir u sê, die beste dae lê vir my en jou voor. Is dit nie so nie? Baie sal nou voel vanoggend, die beste dae is verby en dit gaan nou so sleg en daar's nie hoe sê daar's nie die vee op die berge nie, daar's nie daai skriffietjie, John, as die vyeboom nie bot nie. En ag, alles loop skeef en niks loop reg nie. Maar nogtans sê die skrif, help my. Habakuk, nogtans sê die skrif, sal ek my verheerlik in die Here. Nogtans sal ek roem op hom. Of sal ons sê soos Josua, ek en my huis, ons sal die Here dien. Amen. Hoeveel mense het al hierdie woorde vergeet om dit te uit te sê, ek en my huis sal die Here dien. Amen. Broer Paulus herinner ons dat daar 'n groot wolk van getuienis is en hy spoor ons aan. Wanneer ek en u die woord oopmaak en ons lees dit, is daar miljoene en horde getuienis wat my en jou moet aanspoor tot hoër hoogtes. En Moses het ook daar by die doringbos gekom en sê, Here, ek kan nie praat nie.
Here, ek te verskoning, ek gaan maar verbygaan, kry maar 'n ander ou om die job te doen. En die Here sê vir hom, nee, gaan haal vir Aaron. Dis mos so. Wanneer jy onseker is, wanneer jy voel ek kan nie verder nie, kry vir jou maatjie en vat mekaar se hand en stap verder. Want waar 'n getuienis gebore word, kan jy iemand anders te vertel van dit en die getuienis sal hulle lei terug na die Here toe. Ek en u moenie passief wees nie, maar ons moet hierdie tyd wat nou kom aktief wees vir die werk van die Here. Die wedloop moet ek en u volëindig. Ons kan nie langs die pad stop en sê die wedloop is klaar nie. Sommige se wedloop eindig rampspoedig. Ander se wedlope eindig in 'n baie groot seën. Terwyl ek by iemand se sterfbed staan en hierdie man besig om te sterf en al wat hy mee besig is, prys die Here, loof die Here en amper wil ek sê ons moet hom vasmaak aan die bed want hierdie man kan nie wag om te sterf nie. En ek kry ander wie se wedloop rampspoedig eindig, hulle kan nie sterf nie. Waar trek ek en jy die streep? Ek en jy moet hardloop met volharding. Wat beteken dit om te verhard, om aan te hou? Jy word later so moeg, al wat jy moet doen, is net die een voetjie voor die ander voetjie sit en vorentoe beer. En as jy tot verhaal kom, dan is die wenstreep in sig. Kom ek en jy kyk na Jesus. Ons hou ons oog op Jesus. Hy is die leidsman. Hy is die volëinder van ons geloof. Hy het die volmaakte offer betaal. Matteus 26:39 sê hy, en hy het 'n bietjie verder gegaan, op sy aansig geval en gebid en gesê, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan. Nogtans nie soos ek wil nie, maar soos u wil. Christus het daar opgestaan en hy het presies gedoen wat die Vader hom beveel het en aan hom getoon het. Ek en u is in hierdie wedloop en as jy voel op 'n stadium, jy is onseker en jy gaan dit nie maak nie, sak maar net op jou knie en sê, Vader, wat is die pad vorentoe vir my? Wat moet ek doen? Terwyl Christus hierdie pad stap en die wedloop volëindig, kom daar 'n heerlikheid in sy lewe waar hy gaan sit aan die regterhand van die Vader. En die woord sê van waar hy af die dode en die lewende sal beoordeel of veroordeel. Ek wil u bemoedig vanoggend, dink aan die Here. Hoe dink ek en u aan die Here wanneer ek en u sy woord lees, dan bepeins ons sy woord. Wanneer ek in gebed is, dan bepeins ek dit wat ek bid. En op 'n stadium, terwyl ek besig om te bid, dan moet ek stil raak. En dan moet ek die stem hoor van die Here. Dis die tyd wanneer die Here met jou kom praat en sê, staan op, doen die volgende, maak so. Maar ons as mens word moeg vir die aanvegtinge, ons is moeg vir teleurstellings, ons is moeg vir die mens wat ons teleurstel, moeg vir die pad wat nie maklik is nie. Maar die antwoord vanoggend bly Jesus Christus. Daar's geen naam onder die son waardeur ons gered en verlos kan word, behalwe die naam Jesus Christus van Nasaret nie. Dink aan hom, soek hom, lees sy woord tydig en ontydig, bid sonder ophou en ken hom in al jou weë. Ek wil hê jy moet vanoggend weet, hierdie boodskap, die wedloop van jou lewe moet jy bietjie onthou, bære dit ergens, en wanneer jy in hierdie week stil raak, gaan bepeins daaroor, gaan lees weer Hebreërs, gaan lees Timoteus, gaan lees Prediker, en gaan bepeins dit. Vanoggend sluit ek hierdie gedeelte van my wedloop na 15 jaar hier af te Sasolburg. Ons was in die begin 'n spannetjie, maar
Annetjie, Pa Mani en ons jongste dierbare toevoeging, Blanche. Waar is sy? Daar is sy agter. Nou wil ek vir julle sê, sal ek en Ma die reis verder voortsit. Door die meeste rond kom haal. Dit is my laaste rond op hierdie baan in Sasolburg. Geliefdes, vandag voltooi ek 'n gedeelte van my wedloop in Sasolburg. Na 15 jaar in die bediening. Ek wil vir julle sê, ja, dit is 15 jaar in bediening, maar as ek die jaartjies bytel wat ek in Helderberg en oralste vir die Here gewerk het, dan kom dit op 'n hele paar meer uit as net 15 jaar. En daarom wil ek julle bemoedig, moenie moed opgee nie. Jy hoef nie pastoor te wees om vir die Here te werk, of dalk 'n dominee nie. Ons het baie saam gehuil as gemeente, het baie saam gelag. Ons het saam gebid. Ja, daar was ook tye wat ons saam geseëvier het. Altyd gewillig om die werk van die Here te doen. Amen. Altyd en altyd was die bewarende hand van die Here met ons. Ek sal vir julle sê, ek en soos Annetjie en Blanche kan oor dit getuig keer op keer, waar die Here ons beskerm het en waar hy ons bewaar het. Maar ek wil vanoggend vir julle sê, die wedloop is nog nie klaar nie. Nog 'n klein tydjie, en dan of deur die dood, of deur die wegraping, of hoe dit ook al sy, ons nog 'n paadjie om te stap, tot ons die tydelike met die ewige verwissel. Daarom laat ek hierdie 3 woorde in julle hand, en op julle harte. Neem dit aan en oordink dit, en mag dit jou lewe verander, soos dit ons sin verander het. Lê alles af. Alles wat jou vertraag en alles wat jou terughou, lê dit af en draai terug na die Here toe. Hardloop met volharding en in geloof hierdie wedloop. Geloof is 'n aksie. Geloof is iets wat moet gebeur. Terwyl ek en Kobus vanoggend praat en hy sê vir my, Boeta, ek wil hom amper sê, jy sal hier wees, en hy sê vir my, ek vlieg 2 weke, ek dink hy was in Zambië, Mosambiek, en hy sê vir my, ek weet nie of ek betyds gaan terug wees nie, ek wil, jy maak 'n plan, en soos dit wil, hy en die 2 manne wat daai kant was, het gebid en geroep, want hulle wou ook terug wees. Hulle het ook vanoggend 'n afspraak by hulle kerke en hulle plekke met geliefdes en met die Here. Maar jy weet, as jy nie daai geloof het en daai deursettingsvermoë nie, gaan jy nie bereik wat jy beplan het nie. En dan ook, as jy vra, Here, wil U nie help nie? Wil U nie my die wysheid gee nie? Wil U my nie die kennis en die insig gee nie? Gaan jy dit nooit bereik nie. Ten laaste, hou jou oog op Jesus. Hy is die begin, hy is die einde. Voltooi jou wedloop met hom aan jou sy. Ontvang die kroon van die lewe en mag jy getrou bevind word tot die einde van jou wedloop. Mag die Here sy woord in ons harte bewaar en mag die Here u seën in die week wat voorlê. Amen. Prys die Here.